Hier is je paadjie waarmee jy afsak in die kloofgebied in. Ons het met Piper hier afgekom op pad naar ons standplek toe. Maar oggend met ons weer hier uit met hierdie paadjie. Nogal redelijk stil, maar stevig gebou met klip. En dan regbo as jy oor die randje gaan, dan kry jy sy amptelike kampterrein, waar daar nou water en ablissiegeriewe en sovoorts is. Met hierdie paadjie ry nou in, na waar ons kamp, regte boondocking stal kampering. Wat dit beteken is, geen water nie, geen ablissies nie, absoluut niks is op jouself aangewese. Maar dit is ongelooflik om op die plaas te kamp. En hier kom jy dan waar ons met Piper kamp. Hy het net die gras kort gesny, he. Verder is hier niks nie. Blijkbaar dat hy die plaas gekoop het, het hy hier geblei. En toe het hy water hier gehad en een klein ablissieblokkie. Maar sedert hy die ablissieblok op die berg gebou het, en die waterdruk wat hy op die pijpe gesit het, hier na onder toe was te hoog, so die pijpe bars, tot hy bloot die pijpe afgesny. En hierso is die diep van die ablissieblokkie wat hy gebou het. So nou binnen kyk. Hier is een stander waar een drombo op was, met een frontrunner roofrek boop die drom om op te staan. En hier is so omkyk, dus kyk hier binnen in. Dus is het hier lekker, is al wat hier nodig het. Een toilet, een wasbak, kassie en een stort. Intussen hierdie gebuigde pijp het hier vuur gemaakt om dan die water vir die stort warm te maak. En hier staan ons dan met Piper. Baie lekker kampgebied. En daar achter te sien die riete wat jy daar sien, daar loop die stroompie teen die kraans. Opa se plaas. Hier is die eerste drifie wat jy kry as jy na die swem gaat toe ry. Even stel in die ander kant uit. Hierdie is drifie nummer 2 op pad na die swemgat toe in die kloof. Hier kom ons nou by drifie nummer 3 op pad na die swemgat toe. Hier kom ons nou by die voorlaaste, met ander woorde trefie nummer 4, voor jy by die swemgat kom. En daarbo op die randje draai jy rechts na die swemgat. 17 juni, en ons kamp hier op Oupa se plaas. Hierdie hoekie op die plaas is nou my mening een van die mooiste plekkies. Die groot kraans in die achterkant met die water gaat voor hom en helder skoon water. En so rustig. Jy hoor nie een ding nie. Daarbo kan jy jou tent opslaan. Van die kampplekkie hier, ons kom nou daar voor, kom die paadjie in. Bietjie van die challenge om tot hier te kom. 4x4, of tenminste een bakkie, een high-rise bakkie met een duflok, anders gaan jy dit nie maak.
met de kar gaan jy nie inkom nie. Strumpie vorm hier so pereskoen. En op die punt van hierdie pereskoen het ons hierdie kraans met die water daar teen. Daar kan men sien hoe vorm die lichtspieling teen die kraanse, die son op die water. En hy gaan nogal redelijk hoog hier op. Die rustigheid hier is net verbuisterend. Oupa se plaas. Ek kon nie 'n beter naam vir dit gekies het nie. Net kyk of ek die ligspieling van die water teen die rots kan vasvang. Dit lyk nogal ongelooflik mooi. Nou hier op oupa se plaas gestap tot waar hierdie paadjie wat in die kloof aangaan teen hierdie rots van doodloop. Dit is ongelooflik mooi hier. En hier so loop die stroompie water actually. Sal hom nou van die ander hoek af beter bekyk. Wat nou net so 360 grade view hier. Hierdie is die ideale plek waar ek nou graag sal wil kom kamp. Hieronder loop die stroompie water waarvan ek gepraat het. Hierdie plek is net ongelooflik mooi. Hier is die paadjie wat hiermee kom, om tot hier te kom waar ons teen die kraans doodloop. Net om weer die paadjie te wys, na die punte waar jy doodloop teen die rotskraans, is nou op pad terug. Hierdie paadjie vat my terug tot by die swemgat. Sommige net nog een van die lekker poele hier teen die rotswande op oupa se plaas. Verware paradys.